En soos ons vandag by ons spesiale bederf nommer 100 en ons tema vir hierdie mylpaal is fumes of vol tank. Hoe vol is jou tank deur 'n onbekende skrywer? En ons wil sommer baie dankie ook vir hom of haar sê vir die deel hiervan met ons. Ek sit by die vulstasie. Dis 'n maand soos enige ander en ek besef iewers gaan ek hierdie maand kort kom. Petrol is nie my enigste probleem nie. Alles kort. Kos, krag, medies, versekering, my humeur, my geduld. Alles is op die stadium op empty. En as ek nou vol maak, raak iets anders leeg. So hoe kies ek? Waar trek ek die lyn? Wat is prioriteit? Die joggie steek sy hand uit en vra, "Do you want to pay?" Maar my brein hoor, "Do you want to pray?" Iets in my breek. Ek vat sy hand en begin bid vir my eie leë tank. Ja, maar ook vir almal anders wat hierdie maand moet kies. Vir die wie se finansies kort is, wie se huwelike op rooi staan, wie se geloof dun gesmeer is soos laaste bietjie botter op 'n stuk brood. Vir die ou wat sterk moet wees, maar net moeg is. Hy sê amen saam. Ek kyk hom verbaas aan. Hy glimlag flou. My tank was ook op empty vandag, sê hy. Ek ry daar weg en iets in my voel voller. Hoe lank kan jy op fumes ry? Ons almal probeer. Soveel mense ry op 'n laaste fumes hopend dat hulle nog net 'n paar kilometer gaan hou voor alles tot stilstand kom. Hoeveel keer het jy al gesê ek is alright terwyl jy eintlik op breekpunt is? Hoe lank kan jy op 'n emosionele reserve leef? Op 'n geestelike tekort? Op 'n bankbalans wat skree? Dis 'n leë tank wat motors tot stilstand ruk, nie 'n oorlaaide een nie. Dis nie die petrol in die kar wat jou laat staan nie. Dit is die afwesigheid daarvan. Matteus 11 vers 28. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Maar hoe baie van ons ry verby die een pomp waar jy regtig kan volmaak? Ons jaag, ons worry, ons brand uit, en dan blameer ons God wanneer die engine vaslaan. Wat is jou go-to pomp? Ek is eerlik. Baie kere soek ek my refuel by die verkeerde plekke. Sosiale media vir 'n bietjie aandag. Netflix vir 'n vinnige ontsnapping. 'n Glas wyn vir 'n chill oomblik. Maar daai goed is soos water in 'n petroltank. Dit voel reg op die oomblik, maar dit vat jou nêrens. Jeremia 2 vers 13. Want my volk het 2 verkeerde dinge gedoen. My, die fontein van lewende water, het hulle verlaat om vir hulle reënbakke uit te kap. Gebarste reënbakke wat geen water hou nie. Jy sien, daar is 'n verskil tussen 'n plek wat jou vol maak en 'n plek wat net jou dors les. Wat gebeur as jy nie vol maak nie? Ek ken 'n tannie wat 'n ou Corolla gery het. Daai kar het haar deur dik en dun gedra, maar sy het nooit betyds petrol ingegooi nie. Sy het altyd gedink, ek sal môre vol maak. Totdat die engine eendag permanent sê, dit is nou klaar. Ons harte werk dieselfde. Wanneer jy geestelik leeg is en nie volmaak nie,
begin jy die prys betaal. Jou geduld raak kort, jou drome verloor momentum, jou huwelik voel soos 'n besigheidstransaksie. Jou kinders kry net 'n moe weergawe van jou. Jou geloof, wel, dit begin kraak soos 'n waterbak wat nie meer kan hou nie. 'n Bietjie petrol is nie genoeg nie. Iemand het eendag gesê, "You can't run a full-time calling on a part-time prayer life." Hoe baie van ons probeer dit? Ons gooi net 'n bietjie geestelike petrol in wanneer ons 'n noodstop moet maak. 'n Goeie kerkdiens nou en dan, 'n vinnige gebed, 'n dagstukkie hier en daar. Maar dit is nie genoeg vir die lang pad nie. Dis hoekom Psalm 23 sê, "Hy maak my beker vol." Nie half nie, nie net nie, vol. Waar maak jy vol? Ek het 'n ou gesien met 'n dieselbakkie wat per ongeluk petrol ingegooi het. Arme man moes sy hele engine laat leegmaak. Party van ons probeer dieselfde met ons siele. Ons gooi goed in wat ons nie gemaak is om op te ry nie. Ons smeer 'n pleister oor 'n oop smetterige wond en hoop dit gaan hou. Maar as jy regtig vol wil wees na liggaam, siel en gees, dan moet jy jou kar by die regte pomp stop. Maak vol in gebed, maak vol in die woord, maak vol in gemeenskap met mense wat jou groei bevorder. Maak vol by die een wat nooit leeg raak nie. Maak hierdie naweek die tankies vol op die regte plek. Dan gaan jy agterkom wat oorloop vreugde beteken. Mag die Here jou ryklik seën. Liefde groete, Sjaal.